Goeiemôre geliefdes, u is hartlik gegroet in die geseënde naam van ons Here Jesus Christus. Ons is so dankbaar vir die Here dat ons met mekaar kan gesels op hierdie manier. En ons wil ook die seën van die Here bid op hierdie uitsending, dat die Here ook dit sal gebruik om u vanoggend te bemoedig. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, ons dankie vir hierdie besonderse dag wat die Here vir ons, Here, weer moontlik gemaak het, dat ons die Here kan eer en loof, my God, want u is so goed. Baie, baie dankie, Here, dat u ons deurgedra het, hierdie week, Here, wat verby is, en dat u, Here God, u aan ons openbaar het. Ons bid dat die Here dan ook, Here, hierdie woord wat, Here, ons nou sal oopmaak, sal seën, en dat u verheerlik sal word, in die geseënde naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sê vir u baie, baie welkom, u wat dan nou ook kan inskakel, wanneer u hierdie boodskap sal na kyk. Ek lees vanoggend in die bekende gedeelte in Romeine hoofstuk 8, 31, 35 en 37, waar Paulus hier ook kragtig getuig van hoe hy ook die Here vertrou. Die 31ste vers, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Dis 'n verklaring wat hy maak van sy geloof in die Here. Dan die 35ste vers, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard. Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker, sê hy verder, dat geen dood of lewe of engel of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Mag die Here dan ook hierdie woorde seën en dit vir ons ook 'n bemoediging vanoggend wees. Paulus sê dat niks moet in die pad staan tussen ons en ons verhouding met God nie. Hy is vas oortuig, liewe vriende, hy is verseker dat hy is in die Here geanker, en hy sê niks kan ons skei nie. Ons verhouding met die Here, ons vertroue wat ons in God het, word nie bepaal deur omstandighede nie. Want hy sê in 2 Korintiërs 5 vers 7, want ons wandel nie deur, halleluja, ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. So ons word nie beweeg deur omstandighede. Ons is vanoggend nie fisies by mekaar nie, maar dit skei ons nie, want in die geloof is ons verenig. Die band wat ons saambind is die liefde van God. Ons weet vanoggend dat die Here wat ons aangeneem het, hy het ons daai liefde gegee, sodat ons aan mekaar verbonde is. In hierdie tyd, geliefdes, word 'n mens deur baie dinge, word jy uitgedaag. Baie omstandighede wat 'n mens nie voorheen geken het nie, word jy mee getrotseer. Maar ons geloof is in God en nie die veranderings nie, want ons weet dit is hierdie wêreld en alles wat in hierdie wêreld is wat verander, maar ons God bly dieselfde. Amen. Kom ons bly vasglo soos Paulus, dat ons ook sal uitroep, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? Wat kan ons sê, liewe vriende? Ons kan net sê wat die woord sê.
Ons kan nie saam met die wêreld praat nie, want ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. God is die Here, hy sê as hy vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons kyk ook na een voorbeeld wat vir my so inspireer, wat ons vandag en ook hierdie week wat voorlê, wat ons nodig het. Ons het voorbeelde soos Daniël, wat in omstandighede het hy op die Here vertrou. Die koning in sy tyd is in 'n verleentheid. Die koning soek antwoorde, maar die koning kry nie antwoorde van die mense wat hy altyd geroep het om antwoorde te kry nie. O, liewe vriende, ek wil vir u sê, mense kan ons help tot op 'n sekere punt, maar daarna is dit net die Here. En die koning is ernstig, die koning voel om daardie mense om te bring. Hy wil hulle lewe, wil hy hulle neem, want hy is teleurgestel hoekom hulle nie vir hom kan antwoord nie. Want as ons sien, die woord van die Here sê vir ons, hierdie mense is mense wat hy uit opgesien het, die geheim waarna die koning vra, kan die wyse manne, die besweerders en die geleerdes, die waarsêers nie aan die koning te kenne gee nie. Dis wat Daniël sê. Daniël sê, hierdie antwoord kan nie van 'n mens afkom nie. Hierdie antwoord kan net van die Here. En hy vra vir die koning, hoor, hier is die bemoediging, geliefdes, vanoggend. Daniël vra tyd vir die koning, voordat hy voortgaan met dit wat hy van plan is. Hy sê vir die koning, gee my net tyd. Hoekom wil Daniël tyd hê, geliefdes? Hy wil met die Here, die woord van die Here sê, hy's na sy huis toe, want daar was 'n plek wat hy gebid het. Daar was 'n plek wat hy gereeld sy venster oopgemaak het, en hy het vir die Here gebid. En in hierdie geval was dit niks anders. O, liewe vriende, en ek en u se huis moet daar 'n plek wees vir bid. O, ek en u moet 'n spasie hê wat ons saam kan bid en die Here vertrou, want Daniël bid nie alleen nie, hy roep sy vriende. Hy sê, kom bid saam met my. Daar is sekere sake wat groot sake is, wat ons saam met ander mense wil stem. Al is ons nie fisies dan by een plek nie, maar ons kan saam stem. Daniël vat sy vriende, hy sê vir die koning, gee ons net 'n kans, laat ons met die Here oor hierdie situasie praat. O, want die Here stel mos nooit teleur. Die Bybel sê, die volk wat die Here ken sal op hom vertrou. Dat ek en u op hom vertrou, wat ons ken hom mos. Ons weet mos hy kom altyd deur. Ons weet mos hy stel nooit teleur nie. Ons weet mos hy verander nie. Halleluja, laat ons in hierdie tyd saam bid en sê, Here, u kan die oplossing vir ons voorsien. En die woord van die Here sê, kyk hoe wat hulle bid. Hy sê dat hulle barmhartigheid van God van die hemel moes afsmeek oor hierdie geheim, sodat hulle Daniël en sy metgeselle saam met die oorige wyse manne van Babel nie sal ombring nie. Ja, die Here gee genade. Die Here God, halleluja, hy gryp in 'n situasie wanneer sy kinders hom vertrou. O, prys die Here, hy bid nie net vir hom, hy bid nie net vir sy vriende nie, maar hy bid vir die ander ook. Ons bid in hierdie tyd nie net vir ons land nie, maar ons bid ook oor hierdie wêreld. Die wêreld het ook hierdie selfde uitdagings en omstandighede, en almal soek na oplossing. Maar ons weet, halleluja, hierdie God van ons stel nooit teleur nie. Prys die Here. En hier sien ons, geliefdes, in die 28ste, halleluja, prys Here, vers praat, halleluja, Daniël, hy sê vir die koning, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar, en hy, halleluja, het koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan die einde van die dae sal gebeur. O, die Here sal voorsien. Ja, die Here sal deurkom.
halleluja, die Here sal sy hand openbaar. Hy sê, daar is 'n God, daar mag miskien niemand hier op die aarde wees nie. Daar mag miskien niemand, halleluja, weet waar is die oplossing en hoe sal dit gebeur nie, maar daar is 'n God in die hemel. O, wat vir ek en u nie sal teleurstel nie. En daar kom Daniël, halleluja, en hy begin die Here loof. Hy sê, mag die naam van God geprys word, van ewigheid tot in ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Hy tog verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse man en kennis, halleluja, aan die, halleluja, met insig. Hy openbaar ondeurgrondlik en verborge dinge. Hy weet wat in die duisternis is en die lig woon by hom. O, daar is lig by die Here. Daniël sê daar is lig, geliefdes, by God. Halleluja, as ons halleluja, soek, dan sal ons lig vind vir hierdie situasie. Ons sal, halleluja, deurbraak sal ons ervaar. Hy sê, u God van my vaders, loof en prys ek, want u het my wysheid en krag verleen, en nou het u my bekend gemaak wat ons van u afgesmeek het, want die saak van die koning het u ons bekend gemaak. Ja, die Here het geantwoord. Die Here sal antwoord, geliefdes. Die Here, halleluja, sal ons nie vir altyd in hierdie situasie laat bly nie. Die Here sal deurkom op 'n bonatuurlike wyse, soos in hierdie geval. Nou is dit nie meer nodig dat daar mense gedood moet word nie. Nou is dit nie meer nodig dat daar mense moet omgebring word nie, want die Here het ingetree. God het ingegryp nadat sy kinders, halleluja, hom daarvoor gevra het. Ons vra ook die Here, geliefdes, hierdie week kom ons gaan voort en ons soek die Here se aangesig. Sê, Here, soos in Daniël se tyd, halleluja, u kragtige openbaar het en die planne gestop het van die dood, so sal u ook in hierdie tyd, Here, die planne van die dood stop en die Here sal uitkomste gee. Ons sal binnekort, sal ons die Here prys. Binnekort sal ons weer almal by mekaar wees en ons sal jubel en juig. Ons sê, ons God het wonders kom doen. Ons God het kragtig, halleluja, het hy hom bekend gemaak, sodat al die mense sal weet in hierdie wêreld, daar is 'n God in die hemel wat antwoorde kan gee. Die Here sal u ook beantwoord as u 'n situasie, omstandighede het, miskien in jou sake, miskien in jou besigheid, 'n bekommernis. God, halleluja, sal nie sy kinders teleurstel nie. Nee, die Here sal sorg en hy sal voorsien. Kom ons, halleluja, bly, halleluja, op die fondasie van die geloof. En ons sê, Here, u kan, halleluja, die oorwinning vir ons beskik, soos u dit alreeds gedoen het. Kom ons dank die Here. Vader in die hemel, ons sê dankie, dat ons bid met 'n verwagting, dat die Here binnekort, halleluja, u kragtig, Here, in hierdie land en hierdie wêreld sal openbaar. Yes, Lord, Here, soos u, Here, vir Daniël verhoor het, toe hulle tot u geroep en gesmeek het. Here, so vertrou ons die Here. U doen dit, my God, nie net een keer nie, u doen dit elke keer, want u verander nie, my God. Ek bid ook vir elke dierbare broer en suster. U ken hulle, my God, halleluja, se situasie. U ken hulle sake, my God. Ek bid dat die Here wonderbaarlik sal intree. Dat die Here gee, my God, Jesus Christus die oorwinning, my God, in elke situasie. Here, hou hulle trou. Here, sodat ons saam kan sê, Here, niks kan ons skei van die liefde van God nie. En ons sê vir u baie, baie dankie in Jesus naam. Geliefdes, die Here seën vir u. Here gaan saam met u. Die Here gee vir u baie vrede. Amen. Die Here seën. Dankie. Amen. Dat u ingeskakel is tot volgende keer. Amen.